Burgemeester. Ah, ons gaan nie dit hoor. Goeienaand, burgemeester. Goeienaand. Komplimente van die seisoen. En dieselfde vir die son se lesers. En by burgemeester, ons staan nou vanaand hier by die afskop van die Cape Town World Design Capital 2014 veldtog of campaign. Maar ons wil net vir julle vra, wat is die boodskap aan die lesers vir die nuwe jaar? Met al die opwindenheid wat nou aangaan. Met 2013 was Patricia, dis vir die son. Jy kan nie vir Patricia in die son sit nie. Son sien alles. 2013 was 'n baie moeilike jaar, omdat ons 2013 begin het met Tata Madiba wat al reeds siek was. En as die stad Kaapstad het ons het 2013 toegeken aan hom as om hom te erken vir wat ons gedoen het vir ons land in 2013. En toe die 5de Desember toe ons maar nou totsiens sê aan Tata. Maar nou die uitdaging vir ons almal is dat ons moet nou seker maak dat ons die waardes, die beginsels, alles waarvoor hy geveg het en gestaan het, ons grondwet moet ons nou voortvat. So sal ons sê 2014 gaan 'n uitgebreidheid wees van daai veldtog, die verering van Nelson Mandela, of is dit nou net Design Capital volgende jaar? Design Capital is maar een van die voorbeelde wat ons moet gebruik, is hoe gebruik ons design om ons stad te transformeer? Hoe gebruik ons design om hierdie oop spasies wat ons het in ons stad, wat daar gesit is deur apartheid, hoe gebruik ons om dit te gebruik en alles dit? So World Design Capital gaan ons 'n geleentheid weer gee om 'n bietjie te dink en te sê hoe kan ons dinge verbeter? Okay. So u boodskap aan sonlesers, wat behels dit? My boodskap aan sonlesers is 'n spesiale tipe leser wat ons het wat die Son lees. Dit is mense wat belangstel in wat gaan aan op voedselvlak. Moenie kom nonsens praat met hulle nie. Jy moet nie kom tegnies praat nie. Jy moet plat praat. Jy moet praat om die waarheid uit te kry, iets van jou bors af te kry. So my boodskap aan die lesers van Son is: laat ons die Son gebruik om seker te maak dat al die goed wat op die hart lê moet uitkom. Want hulle sê mos is van stil bly wat ons so swaar kry. En ek dink tog in 2014 moet die sonlesers meer die Son gebruik, soos hulle reeds dit doen, om daai goed van die hart af te kry, daai stres uit te kry. En dan, die Son doen 'n goeie werk om vir ons as politieke leiers aanspreeklik te hou. Vir enige politieke leier is nie lekker. Is nie lekker om die voorblad te wees nie. Maar tog, dit werk. So my boodskap aan die sonlesers en aan al die mense in die stad Kaapstad, laat ons saam staan. Laat ons nie verdeel word deur ras nie. Deur al die goed wat mense ons wil in apartheid laat lewe nie. Laat ons opstaan en sê ons is ook mens. En dat ons saamwerk in die stad Kaapstad. Dankie, burgemeester.